Het jy al hierdie week God vir iemand gewys? Iewers, het jy God vir iemand gewys? Kan ons dit doen? Ons kan dit absoluut doen. Ek glo dit met my hele lewe. En daar in 1 Johannes 4 lees ons verder in hoofstuk 4 vers 12 sê hy, niemand het God nog ooit gesien nie. As ons egter mekaar liefhet, kan mense God in ons lewens sien. Sy liefde blom in ons soos hy bedoel het dit moet wees. Wow. Hoe mooi is dit? Ek en jy kan Jesus vir mense wys. Daar's 'n ou slagspreuk, dalk het jy dit al gehoor, wat mense sê, jy is soms die enigste Bybel wat iemand ooit die geleentheid gaan kry om te lees. Met ander woorde, daar's dalk iemand wat nooit 'n Bybel gaan optel nie, maar hulle gaan dit in jou sien. Hulle gaan Christus in jou lewe beleef. Hoe? Deur die liefde wat ek en jy vir mense het. Dit is sy liefde, ek wil amper sê sy liefde is 'n koninkryks monetêre handelsmiddel. Dit is sy liefde wat maak dat mense aangetrek word tot hom. Nie wanneer ons hulle foute uitwys of hulle vertel hulle gaan in die hel brand en op 'n mikrofoon op mense skree op kampusse nie, maar wanneer ons mense liefhet, wanneer ons gasvryheid teenoor hulle bewys, wanneer ons hulle met absolute deernis hanteer, wanneer ons hulle sag hanteer en optel en bemoedig en liefhet. Dit is wanneer mense besef daar's 'n God daar buite. En dit is hoe mense hom sien in en deur my en jou lewe. Nie deur konstant hulle foute uit te wys of vir hulle te vertel hulle kom kort of hulle slegte wesens nie, want dis maar ek ook. Maar wanneer ek en jy kies om hulle lief te hê, soos wat Christus my en jou liefhet, onvoorwaardelik. So, dit is my gebed vir my en vir jou vandag dat ons mense so sal hanteer, dat hulle God sal sien. Wanneer mense met jou te doen kry, mag hulle God ervaar by die petrolpompe of in die winkels, selfs by die werk of op universiteit of by die skool, waar ook al jy jouself bevind, kan jy Christus vir mense wys. Mag hulle hom beleef deur hoe ek en jy hulle hanteer en die liefde wat ek en jy uitstraal. Kan ons mense na hom toe lei en mag mense ons lees as 'n spreekwoordelike Bybel en met Christus te doen kry. Mag dit my en jou storie wees vandag, nie net vandag nie, maar elke dag wat ons met mense te doen kry. Het is lekker om saam met jou te kuier. Dankie vir jou comments, jou likes, jou shares. Ek waardeer dit. Dankie dat jy kontak maak met ons. En soos altyd, as jy ooit 'n gebed nodig het of voel jy wil uitreik na ons toe, dalk het jy iemand nodig om saam met jou op pad te stap of net vir jou gebed te sê. Ons is nie 'n gesiglose gemeente nie. Jy is welkom. Stuur vir ons 'n boodskap en ons reik uit. Ons maak met jou kontak. Hê 'n lekker dag en hê 'n liewe dag. Tot môre.